toe af by die Botanical Garden. Want dit gaan lank vat. Nou hierdie motorfiets die aankom. Allemaal plaasanties hier, joh. So net die mielies plant hier, dan is dit net pampoene. Nou, dat is maar meer in hulle blaarslaai, spinasies, al die groenigheid in. Hulle eet dit saam met al hulle kos, nee. Dit is ook bungalows. Modderwater. Die vrede oude bonkies. Kijk, hier is spinnerak. Sien daar maar niet door. Die blijkt. Nee. Die plek lijkt ook niet te bijten, hè. Net zo kom waar je restaurantfunctie aanbiedt. Nee. Maar wat ik daar dan zien, lijkt het was te schoon. Yes, yes, dus. Kom maar motorbak. Yes, please, thank you. Thank you. Thank you, come on. Nou, we gaan nou eers 'n koue enetjie gevat word. Ja, kijk, vir om oor die teleurstelling te kom. Yes, ek staan maar hier kan sit hoor. Ek gaan jou nie boos sit met dit. Nee, ek gaan hier kan sit. Moet jy net proef.